Hiermee die antwoord en die methode hoe om die grafiek wat ek in die vorige activiteit gevra het julle moet doen, te benader. Jy sal sien waar die verticale as en die horizontale as mekaar ontmoet. Dit is ons oorsprong en daar sit ons in nulwaarde. Alhoewel ons een prijs het wat wissel van 100 tot 50, moet ons intervalle dieselfde hou. So daarom op my verticale as wat my prijs as is, wat toon ek daar aan? Die prijs. Maar ek begin by 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 en dan ons laaste waarde, 100. Die hoeveelheid, weer eens begin by 20. Daarom moet ek my intervalle precies dieselfde hou. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. So my horizontale as is my hoeveelheid. Nou, om 'n punt te kry, het ek twee waardes nodig. So 100 en 20. So hier by 20 gaan ek, en ek trek 'n lyn opwaarts. By 100 trek ek om horizontaal, en ek maak 'n kolletjie. Dan die volgende waarde is 90 en 30. So by 90 trek ek 'n lyntjie horizontaal. Van 30 af trek ek 'n lyntjie opwaarts. En weer eens waar hulle ontmoet, maak ek 'n kolletjie. 80 en 40. By 80 horizontaal. By 40 opwaarts. En waar jy twee ontmoet, maak ek weer eens 'n kolletjie. 70 en 50. En waar die twee ontmoet, maak ek 'n kol. 60 en 60. En waar hulle weer eens ontmoet, maak ek 'n kolletjie. En dan 50 en 70. Maar weer eens, dit is nog nie 'n grafiek nie, want ek moet daai koördinate verbind om die kromme te kan kry. So nou moet ek 'n lyn deur al daardie kromme trek en in die geval verteenwoordig die grafiek op die regterkant dan die grafiese uitbeelding van dit wat in die tabelformaat gegee is.